Goeiemôre julle, iets wat ek die afgelope ruk so intens beleef het, is die kapasiteit van God se hart. Hoeveel ruimte daar in sy hart is vir liefde en vir vergifnis en vryspraak. En hoe anders kyk hy na mense. Freek het ook nogal verlede week daaroor gepraat, hoe hy na Gideon toe gekom het en niks buite Gideon raak gesien het nie, maar Gideon se hart raak gesien het. En ek wil vanmôre met julle praat oor hierdie hart van God. Ons leer baie keer goed van God wat ons moet ontleer. Ek onthou as kind moes jy teksverse onthou en ek kon nooit myne onthou nie. Dan het ek altyd in die hoek van die sonnaskoolklas op 'n stoel moes staan met my gesig na die muur toe. En ek het daar beleef, maar die Here is liewer vir kindertjies wat hulle teksgedeeltes onthou as vir kindertjies wat dit vergeet. En dit het my baie jare gevat om te besef dat God se hart is nie soos mense harte nie. En jy gaan miskien moet ontleer wat jy weet van God, hoe jy oor hom dink, hoe sy hart is. Baie keer sien ons 'n God wat net die hele tyd wil straf en wat al jou foute wil uitwys. En natuurlik kerke help daarmee. Hulle sê vir jou nee, jy weet nie genoeg nie, jy moet meer leer, jy moet meer kursusse bywoon, jy moet meer dit doen, jy moet dit verander. Terwyl God eintlik wanneer hy na 'n mens toe kom met 'n skoon bladsy, kom hy. Hy kom nooit met vooropgestelde idees nie. En ek het die afgelope ruk gekyk na waar Jesus met die Samaritaanse vrou in The Chosen daar by die put praat. En ek gaan die link vir julle insit aan die einde, dat julle 'n bietjie dit te gaan kyk, maar is in Johannes 4, waar Jesus daar sit, en die vrou kom daar aangestap, en hy vra vir haar water, en sy sê vir hom, maar hy kan eintlik nie vir haar water vra nie, want sy is onrein, niemand wil met haar geassosieer word nie, sy kom maar hierdie tyd van die dag, want daar staan niemand nie, die ander wil nie saam met haar eintlik gesien word nie. En julle, hier leer ek 'n stukkie van God se hart ken. Ongelooflik God se hart. Weet julle, dit is die eerste ding wat hy vir haar sê. Hy sê vir haar, dink jy dis toevallig dat ek hier by hierdie put van Isak sit? Alle en pad van Judea afgereis het na Samaria toe. Hy sê, ek het spesiaal vir jou gekom. Ek het al hierdie in pad gestap, en ek sit hier 12 uur in die dag, wat eintlik nie 'n goeie tyd is om by 'n put te sit nie, want ek weet, dis die tyd wat jy kom. So ek is hier spesiaal vir jou. Die eerste wonderlike ding wat my tref, as jy nou na hierdie uitbeelding gaan kyk, is, daai vrou, met al haar 5 mans, en al haar dinge wat sy al gedoen het, eintlik maar 'n prostituut, is vir God belangrik. Hy het spesiaal vir haar gekom. Kan ek vanmôre vir jou sê, daar's 'n liedjie wat ons sing, wat die Here sal deure afbreek, en hy sal berge klim, en hy sal deur die oseane swem, om die een te vind, wat hy wil vind. Hy sal die 99 los, om jou te kom soek. God se hart is so, dat hy nie ophou soek na jou nie. Maak nie saak wie jy is, waar jy vandaan kom, maak nie saak wat jou geskiedenis is nie. Dis God se hart. God se hart het nie vooroordeele nie. En dan die tweede wonderlike ding wat hier uitkom, wat vir my so ietsie van God se hart oopbreek. Sy sê vir hom, maar niemand wil met haar geassosieer word nie. Sy het 'n geskiedenis, sy's 'n prostituut. Sy's alleen mens. En Jesus sê, maar met jou wil ek praat. Ek wil by jou uitkom. Jy's die ene wat ek soek. En baie keer voel 'n mens so minderwaardig, nee. Jy voel maar, wat sal die Here nou eintlik in jou sien? Wat sal hy nou eintlik in jou wil hê? Maar God se hart is so anders. Hy het in hierdie vrou iets raak gesien wat die hele Samaria nie raak gesien het nie. Die hele Samaria. En hy sê dit vir haar. En dan gaan hy verder, die derde ding, en hy sê vir haar, ek wil vir jou sê, en jy's die eerste een vir wie ek dit sê, ek is die Messias.
En toe gaan sy weer en sy sê vir hom, ja, maar niemand wil met my geassosieer word nie. Hoekom sê jy dit vir my? Toe sê hy, die Messias wil met jou geassosieer word. Is dit nie wonderlik nie? Al wil niemand met jou assosieer nie. Al dink almal jy is die grootste mislukking in hierdie wêreld. En almal vermy jou. God se hart is nie so nie. Hy weet wat binne is. En hy sê vir haar, you are the first that I'm telling I am the Messiah. And the Messiah wants to associate with you. Ek wil met jou kontak maak. Ek wil saam met jou gesien word. Ek wil jou deel hê van my. En dan oortuig hy haar op die ou einde en weet jy wat vir my die wonderlikste van hierdie hele gedeelte is, en ek wil daarmee afsluit, is die hele Samaria word tot bekering gelei deur hierdie vrou. As Paulus hier in Handelinge daar in Samaria aankom, dan vind hulle uit maar die mense daar glo klaar aan Jesus Christus. Dit was hierdie vrou. Ek weet nie of sy toe nog gelewe het nie. Maar vrolik hardloop sy weg en sy sê sy gaan almal vertel en hy sê vir haar, I was counting on that. Dit is so wonderlik dat jy vir almal gaan vertel van wat ek vandag vir jou gedoen het, want ek is die Messias. Dis die hart van die Messias. En as dit al vir jou 'n bietjie vervaag het en deur die jare goeders met jou gedoen het en gebeur het in kerke en deur medegelowiges wat jou laat wonder, maar as God nie maar net soos mense nie, dan wil ek vanmôre vir jou kom sê, my liewe kind, God se hart is totaal anderste. Hy kyk baie dieper. Hy kom soek waar verlorenes is. Hy kom assosieer met mense wat niemand meer wil assosieer nie. En dan bars dit hier binne my hart, dan sê ek, Here, maar u hart is so wonderlik. Iets so wonderlike hart. Ek kan nie anders as om u lief te hê nie. Ek kan nie anders as om te gaan vir almal vertel nie. Here, ek kan nie anders as om vrolik te wees nie, want u, die Almagtige, die een wat hemel en aarde in die hand hou, het vir my tyd. Sien binne in my hart raak. Weet dat ek nie net sleg is nie, maar al baie goed in my is, want u het my gemaak, so u weet. Trek hom nader. Gooi al hierdie ou geleerde goeters in, dit wat jy dink oor God, gooi dit weg. En kom leer weer. En gaan kyk na hierdie verhaal in The Chosen. En as jy kan, kyk sommer na al die reekse van The Chosen. Want daarin leer 'n mens hoe die hart van God werk. En dit is so anders as wat 'n mens baie keer dink. Baie lief vir julle. Mag vandag 'n wonderlike dag vir elkeen van julle wees. Amen.